Hoofnuus vanaand, terwyl sneeuwlandsburgers in groot dele van die land in vervoering het, is dit noodlottig vir sommige boere. Inwoners van Gauteng staal hulle vir 'n paar dae sonder water, terwyl Randwater beplande instandhoudingswerk uitvoer. Goeienaand en welkom by ons bulletin. Groot dele van die land is steeds in die greep van 'n erge koue front. Giereweer het onder meer tot die sluiting van die Longtompas tussen Sabe en Leidenburg in Mpumalanga gelei. Berge in die omgewing is met sneeu bedek, die pad is glad en sigbaarheid swak weens digte mis. Motoriste is aangeraai om ander roetes te gebruik. Boere is intussen bekommerd oor hul vee weens die koue front. In die omgewing van die skilderagtige Longtompas is berge deur 'n dik laag sneeu bedek. Baie het die koue trotseer om die sneeu te sien en hulle opwinding was tasbaar. Ek kom van Nelspruit af. Ons het net deurgekom vandag om 'n bietjie die sneeu te kyk. Dit is baie lekker, my hande vries nou net verskriklik. Maar dis 'n lekker sneeuerige dag, lekker koud. Ja, daar het baie karre gekom en gaan. Mense was gekiet. Lekker warm klere, missies en handskoene goed, net om in die sneeu te kom speel. Ek meen, dis die eerste keer wat ek in my lewe in Nelspruit sien sneeu. Dit weet nie, so 'n opwindende dag eintlik. Sommige vragmotors het ure lank tou gestaan wat owerhede genoop het om die pad bo aan die berg te sluit. When I was on my way, that snow was becoming worse, until I reached here. When I reached here, the track was slippery and I managed to go up. Then I have to stop. Until now, since here and it's cold and it's nothing I can do here, there is no even signal. In Belfast is boere bekommerd oor hulle vee. Die voer van beeste is 'n uitdaging weens die koue. Die ysige temperature veroorsaak ook ander probleme. Wanneer dit so koud is soos nou, gee die koeie probleme. Hulle kry koud. 2 koeie het reeds 'n miskram gehad en 3 kalfies is weens die koue dood. In die winter het die koeie ook nie baie melk nie. In Ermelo het die gas byna opgeraak nadat temperature tot ondraaglike vlakke gedaal het. With the sub-zero temperatures in Ermelo and the Highveld area of Mpumalanga over the last 24 hours, many of the companies nearly ran out of gas during the day. The temperatures this morning were way below freezing, and with gas being the most important method of warming homes, this almost became a crisis yesterday. Die koue front gaan vir die volgende paar dae voortduur. Vragmotorbestuurders op die N2 hoofweg tussen Richards Bay en Empangeni aan die KwaZulu-Natalse Noordkus het 'n beroep op die regering gedoen om wetstoepassingsagentskappe te ontplooi om hulle te beskerm. Dit volg nadat nog 2 vragmotors gisteraand deur gewapende aanvallers in die gebied aan die brand gesteek is. Dit bring die getal vragmotors wat sedert Sondag in die provinsie aan die brand gesteek is op 9 te staan. In die jongste voorval het 'n groep gewapende mans na bewering die vragmotorbestuurders aangeval en hulle beroof. Die bestuurders is uit die vragmotors gedwing voordat die voertuie aan die brand gesteek is. Hoewel die bestuurders daarin geslaag het om weg te kom, vrees hulle vir hul veiligheid, aangesien hulle gereeld ure langs die N2 staan en wag om die Richards Bay hawe binne te gaan. Hierdie man sê hulle voel glad nie veilig hier nie. Gister toe die ongeluk gebeur het hulle lank gewag. Hulle wil graag hê die regering moet ingryp en hulle bystaan, sodat hulle vinnig by die hawe kan aflaai. Hierdie man sê daar's baie suikerriet en bosse in die area. Iemand kan maklik kom en die vragmotordeur oopmaak of die venster van die vragmotor breek. Meer polisie en sekuriteitsteenwoordigheid sal hulle regtig help om hulle veiligheid te verseker. Hy sê hulle wil ook hê dat die proses by die hawe vinniger moet gaan, aangesien hulle ure aan een staan en wag. Volgens 'n plaaslike veiligheidsmaatskappy word boodskappe glo op sosiale media versprei oor buitelandse vragmotorbestuurders wat aangeval kan word. Die hawe-owerheid bied egter 'n oplossing om vragmotorbestuurders te help om lang toue buite die hawe te vermy. We need to book for the trucks before they come to the port. In that way, it will bring about order in terms of how many trucks are dispatched from various destinations or regions to the port. We have then broken down this capacity of 1,200 trucks to an hour, that every hour we should be handling 50 trucks.
Intussen is die polisie in Limpopo op soek na 6 gewapende mans wat gister 3 vragmotors langs die R547 tussen Lydenburg en Sekhukhune aan die brand gesteek het. Een van die 3 vragmotors staan steeds in die pad met 'n vrag kroom. Die R547 is gevolglik gedeeltelik gesluit na die voorval. Dit is een van die belangrikste ekonomiese roetes wat Limpopo en Mpumalanga met mekaar verbind. Finland en Swede is vanjaar teenwoordig by die beraad van die Noord-Atlantiese Verdragsorganisasie, oftewel NAVO. Lidlande het 'n boodskap van eensgesindheid uitgedra by 'n 2-daglange NAVO-beraad in die Litouwe hoofstad Vilnius. Westerse leiers, soos die Amerikaanse president Joe Biden, beywer hulle vir meer steun vir Oekraïne, wie se president Volodymyr Zelensky ook teenwoordig is. Finland en Swede het na die Russiese inval in Oekraïne dekadeslange en in Swede se geval eeuwelange beleid van militêre ongebondenheid beëindig en aansoek gedoen om NAVO-lidmaatskap. Finland het in April die organisasie se 31ste lid geword. Die Turkse president Tayyip Erdogan het uiteindelik na maandelange onderhandelings die ja-woord gegee vir Sweedse NAVO-lidmaatskap. We yesterday agreed to also make Sweden a full member, that Turkey will ratify the accession protocols for Sweden. So this sends a clear and strong message, and it also demonstrates that President Putin's war or aggression against Ukraine was a big strategic mistake. Turkye het kapsie gemaak teen Sweedse lidmaatskap weens die Skandinawiese land se steun vir sekere Koerdiese groepe wat deur Turkye as terroriste bestempel word. Die geskil is bygelê in 'n ooreenkoms waar volgens Sweedse terreurwetgewing onder meer hersien is. Swede het ook beloof om Turkye se poging te steun om aan te sluit by die Europese Unie. Oekraïne se dringende en herhaalde versoeke om NAVO-lidmaatskap is 'n netelige kwessie vir die organisasie. Die Russiese minister van buitelandse sake Sergei Lavrov dreig met onbepaalde maatreëls indien Swede en veral Oekraïne aansluit by NAVO. On the membership issue, I also expect that allies will send a clear and positive message on the path forward towards membership for Ukraine. I have proposed a package of 3 elements with more practical support with a multi-year program to ensure full interoperability between the Ukrainian forces and the NATO forces. This will move Ukraine closer to NATO. Zelensky het NAVO se voete sleep met Oekraïne se lidmaatskap as absurd bestempel. Rusland het die Oekraïense stad Odessa en die hoofstad Kiev ure voor die beraad aangeval met 28 sogenaamde kamikaze-hommeltuie. In die Fukuoka-distrik in Japan het inwoners met opruimingswerk begin nadat stortreën oorstromings en grondverskuiwings veroorsaak het. 6 mense is dood en nog 3 word vermis. Die Japaneese meteorologiese agentskap het gister noodwaarskuwings vir swaar reën in die noordelike dele van die eiland uitgereik. Dit is intussen na 'n laer vlak afgeskaal, maar inwoners is steeds aangespoor om waaksaam te bly vir verdere grondverskuiwings. Dramatiese beeldmateriaal uit IJsland wys die uitbarsting van 'n vulkaan op die Reykjanes-skiereiland in die suidweste van die land naby die hoofstad Reykjavik. Dit volg na intense seismiese aktiwiteit in die gebied. Inwoners is aangeraai om hulle vensters dig toe te hou weens lewensgevaarlike giftige gasse wat deur die vulkaan vrygestel word. Die Reykjanes-skiereiland is 'n vulkaniese en seismiese brandpunt. Net hierna inwoners van Gauteng gemaan om water spaarsaam te gebruik tydens beplande wateronderbrekings wat tot Vrydag ingestel word. Bly by ons. Welkom terug. Randwater in Johannesburg se 58 uur lange beplande wateronderbreking begin 7 uur vanaand en gaan na verwagting tot Vrydagoggend duur. Daar is kommer oor die impak wat dit onder meer op siek bejaardes gaan hê. Randwater gaan tydens die onderbreking herstelwerk aan waterinfrastruktuur doen. Johannesburg Water het maatreëls in plek gestel om gebiede wat geraak word by te staan. Intussen word inwoners gemaan om water spaarsaam te gebruik.
Precious Molefe van Soweto het nie geglo die berigte oor die wateronderbreking is waar nie. Sy meen die gebrek aan water hou 'n risiko vir brose bejaarde inwoners in. Bring us a truck that will give all the people in this community water so that they can use at least to wash and to clean. Elderly people who are using nappies, never clean all the time. You take out that nappy and all that. Gebiede soos Midrand en die groter Sandton sal nie geraak word nie. Die Dankiel reservoir wat water aan 'n deel van Sandton voorsien, word wel geraak. Johannesburg Water het intussen gebeurlikheidsplanne in plek gestel. Stationary water tankers will be provided for critical areas like hospitals, clinics and old age homes. Johannesburg Water will also provide roaming water tankers to all the affected suburbs. Randwater sê die instandhoudingswerk is deel van sy strategie om proaktiewe opknapping en opgradering van infrastruktuur te doen om toekomstige volhoubaarheid te verseker. Rainwater has formally informed the affected municipal customers by issuing a 21-day advance notification to allow the entities to plan and execute appropriate contingency plans. Randwater het onlangs beweringe dat hy 'n watertoevoerprobleem het ontken. Hy meen sy grootste probleem is dat die munisipaliteit versuim om aksie te neem om verouderde waterinfrastruktuur te hanteer. Die Kommunikasiewerkersvakbond, die CWU, wil aktief deelneem aan die Suid-Afrikaanse Poskantoor se sake-reddingsproses. Die woordvoerder van die CWU, Aubrey Shabalala, sê hulle wil veral verdere werksverliese verhoed, sowat 7000 werkers se poste is ingedrang. Die poskantoor is gister amptelik in sake-redding geplaas. Die Kommunikasiewerkersvakbond is ten gunste van sake-redding, solank dit finale likwidasie afweer. Maar werkers is steeds op hete kole. Any discussion that will unfold, at the center, at the heart of that discussion, it's workers themselves, because we are creditors ourselves, noting into fact that there is a pension fund owed to workers of over about 6 years or so. Medical aids have not been paid regularly, so the workers are owed that as well. The back pay has not been made. But over and above that, to take the post office forward in terms of the business rescue, we have to make sure that we establish a well-grounded network, which can only operate when you have a human capital. So the next battle is to make sure that you don't take a short-sighted decisions, such as retrenching of workers, because that will have a serious outcomes in the near future in terms of how you expand post office. Die Departement van Kommunikasie en Digitale Tegnologie verwelkom die hofbeslissing. Die departement meen dit sal SAPO tyd en ruimte gun om sy sake te herstruktureer en die regrikplan in werking te stel. SAPO is al lank tegnies bankrot en skuld sowat 9,4 miljard rand. Die regering het 2,4 miljard beskikbaar gestel vir die reglikplan en volgens berigte beoog die staat om 'n bykomende 3,5 miljard rand in die ommekeer te belê. We are not going to be bystanders in this process. We want to be actively participant of this process so that the voice of the workers is expressed in the process of the business rescue. But over and above that, at the center of this discussion as well, is the survival of the post office, because the poor and the destitute, if this post office of this institution collapse, are the one that are going to be at the receiving end. Anush Kumar Ruplal en Johanito Martin Diamonds is as tussentydse sake-reddingspraktisyns aangestel. En nou vir die dag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker verhandel teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die goud en platinumprys was teen die sluiting van die JSE hoër. Die prys van 'n vat Brent ruolie het gestyg en kos nou meer as $78 per vat. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in September gewissel.
Witmielies kos R3.606 per ton, wat R124 minder is. Koring se prys is R157 laer op R6.399 per ton. Sonneblom kos R8.903 per ton, oftewel R260 meer. Die prys van soja is R8.547, wat R270 hoër is. Net hierna Springbok afrigter Jacques Nienaber laat Eben Etzebeth vooruitdraf in die afwesigheid van Siya Kolisi in Saterdag se wedstryd teen Nieu-Seeland in Auckland Park. Die tweemalige Olimpiese 800 meter kampioen Caster Semenya kan die internasionale hof vir arbitrasie weer nader om haar appel teen wêreldatletiek se omstrede regulasies aan te hoor. Die regulasies verplig vroue met natuurlike hoë testosteroonvlakke om dit met medikasie te verlaag as hulle aan die temps tussen die 400 meter en 1500 meter wil deelneem. Die Europese Hof vir Menseregte in Frankryk het beslis dat Semenya se oorspronklike appel teen die regulasies nie behoorlik aangehoor is nie. Sy het vroeër haar appelsaak in die Hof vir Arbitrasie verloor en die Switserse Federale Hooggeregshof het die Arbitrasiehof gelyk gegee. Semenya weier om medikasie te gebruik, maar wêreldatletiek hou voet by stuk. En net so voor ons groet vanaand, hoeveel sal liggelowiges betaal vir bewyse van 'n mitologiese gedierte soos 'n yeti of 'n weerwolf? Daar is goeie nuus vir diegene wat aandring dat die Loch Ness monster in 'n meer in Skotland wegkruip. Hulle kry binnekort die kans om 'n fossiel van Nessie se groot oupa grootjie te koop. Sommige mense wat kyk na die fossiel het aangedring dat dit presies lyk soos die skugter monster wat in die beroemde Ness meer in die Skotse dorp Inverness skuil. Die met 'n meer wetenskaplike uitkyk op die lewe sou egter aanvoer dit is 'n plesiosaurus. Die dinosaurus het nagenoeg 83 miljoen jaar gelede geleef in die Jura-tydperk. This is a Jurassic period specimen and it's beautifully preserved. These are specimens that you don't often find with this level of preservation, with this level of completeness. If you take a close look, you can see the ribs are just absolutely gorgeous. Like Australia, the hips, the pelvis, everything looks fantastic. It's very rare to get something of this high quality. Die fossiel is in 1990 in Gloucestershire in Engeland gekry. Many people believe that the silhouette of the Loch Ness monster, so-called Loch Ness monster, was inspired by this creature. And they do come from the same region, of course, though the lake bed of the Loch Ness, of course, was formed far later than this creature died. So the likelihood of plesiosaurs having lived in the Loch Ness are pretty much zero. Die fossiel word binnekort opgeveil in New York met 'n verwagte prys van tussen 11 en 15 miljoen rand. Gloucestershire is 800 km van die Ness meer. Selfs met sulke indrukwekkende vinpote is dit 'n lang afstand om te swem, selfs vir 'n beroemde monster. En daarmee groet die Afrikaanse diens, bly warm, totsiens. In die omgewing van die skilderagtige Longtom Pas is berge deur 'n dik laag sneeu bedek. Baie het die koue trotseer om die sneeu te sien en hulle opwinding was tasbaar. Ek kom van Nelspruit af. Ons het net hier gekom vandag met die